As jy jou Bybel saamgebring het, kan jy saam met my lees vanmôre. Anders kan jy maar net saam luister. Ek gaan vir ons lees in Efesiërs 2 vers 1 tot 6. En dit sê, Paulus skryf van die gemeente van die Efesiërs en hy sê, as gevolg van julle verkeerde lewe en sondes wat julle was ook julle geestelik dood gewees. As gevolg van ons sonde en ons verkeerde lewe was ons geestelik dood. Julle leefstyl destyds is bepaal deur hierdie bose wêreld, ja, deur die regerder van die mag wat in die lig is. Dit is die gees wat nou nog werk in almal wat aan God ongehoorsaam is. Ons almal het vroeër so gelewe. Amen. Tydelik onseker, hulle het al vergeet, hulle het so gelewe. Ons almal was eens op 'n tyd ongehoorsaam, party is nou nog. Ons gedrag is bepaal deur ons sondige begeertes en elke sondige wens wat in ons gedagtes opgekom het ons sommer net gedoen. En soos die ander mense wat ons vanselfsprekend vir God se straf bestem. Maar God se ontferming en sy liefde is oorvloedig. Die liefde waarmee hy ons liefgehad het, was so groot dat toe ons verkeerde lewe ons geestelike dood veroorsaak het, het hy ons saam met Christus lewend gemaak. Dis God se genade wat maak dat jy verlos is, omdat ons aan Christus Jesus verbind is, het God ons saam met hom opgewek. Amen? Nou in Genesis 2, vers 16 en 17, God het hemel en aarde geskape, en hy plante en bome gemaak, en hy sê vir Adam en Eva, van al die bome in die tuin mag julle eet, behalwe van die boom van kennis van goed en kwaad. En ons ken die verhaal, maar die Here sê vir hulle, as julle van daardie boom eet, sal julle sekerlik sterwe. Maar ons weet dat hulle nie fisies gesterwe het nie, hulle het nog geleef. In Romeine 5 vers 12 sê dit, toe Adam gesondig het die sonde in die wêreld ingekom, en deur Adam se sonde ook die dood. En so die dood tot alle mense deurgedring. Want almal het gesondig. Is daar enige iemand wat hierso kan sê vanmôre, hy's nie 'n sondaar nie, hy het nie gesondig nie. Almal van ons is sondaars, né? Romeine 6 vers 23, want die loon van sonde is, die loon van die sonde is, as Adam en Eva nie gedood het nie, fisies gesterf het nie, wat bedoel die Here dan? Dis 'n geestelike dood, die oomblik toe hy gesondig het, toe sterf iets binne in hom. Is opstanding Sondag, en ek hoop dat as jy vanmôre hier uitstap, kan jy ook sê, ek het opgestaan. Nie net uit die bed uit vanmôre nie, maar geestelik het ek opgestaan vanmôre.
Iemand wat geestelik dood is soos Adam wat wegkruip vir die Here. Nie na die Here toe gaan nie, maar as hy verkeerd gedoen het, dan voel hy skaam. Skielik bly daai persoon nou weg van die kerk. Dan vra ek, waar was jy? Pastoor, ek het nou weer geval. Jy weet, ek gaan nou eers my lewe uitsorteer voor ek kerk toe kom. Dan dink ek by myself, dis juist nou die tyd wat jy hier moet wees. Pastoor, ek gaan deur 'n baie moeilike tyd, so ek voel nie wil nou kerk toe kom nie, want ek gaan mense jy weet, op aanstoot gee of enigiets. Dis juist wanneer jy moet kom, sodat jy kan kom by die kinders van die Here, by jou geestelike familie, wat jou kan oplig, wat vir jou kan bid en vir jou kan help. Ons moet nie soos Adam wees wanneer jy verkeerd gedoen en dan gaan kruip jy weg en bedek jouself met vyeblare nie. Jy moet na die Here toe gaan en sê, Here, hier is ek het 'n fout gemaak. Iemand wat geestelik dood is iemand wat hulle gevoel verloor het. Hulle is gevoelloos. Hoe meer jy van die Here af weg beweeg en hoe meer geestelik dood jy raak, verloor jy ook jou conscience, ek wil amper sê jou gewete dat jou sonde pla jou naderhand nie meer nie. Jy kan dit doen sonder om 2 keer hoog te knip. Iemand wat geestelik dood is leeg en hulle voel doelloos, hulle het nie 'n doel in die lewe nie, hulle is alleen, onvervuld, hulle voel soos 'n vreemdeling, sonder hoop, sonder vreugde, sonder vrede. Of jy sê, as jy nie met God is, as jy teen God, sê die woord van die Here, so dit maak jou ook, as jy geestelik dood is, 'n vyand van God. Daar's hierdie skeiding tussen jou en die Here. En Jesus beleef dit, terwyl hy daar aan die kruis hang, en al ons sonde word op hom geplaas. Wat skree hy? My God, waarom het U my verlaat? Hy beleef daai skeiding. Hy beleef eers daai geestelike dood, voordat hy fisies sterf. Enige skeiding van die bron van lewe, sal hy op die einde van die dag in dood op byna. So baie keer al gesê, as ons 'n vis vat en ons haal hom nou in die see uit en ek sit hom net daar neer, wat gaan met hom gebeur? Hy gaan wat gebeur? Hy gaan doodgaan. As ek 'n blommetjie haal uit die tuin uitpluk en ek sit hom net daar neer, wat gebeur met hom? Iemand sê hy gaan vrek oor dit. Hy gaan doodgaan. En net so, as jy nie connected is met die Here nie, wat gaan met jou gebeur? Doodgaan. Ek kan nou maar weer sê vrek, as jy wil, maar jy gaan sterf, want Jesus is die bron van lewe. Hy sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Hy sê, hy is die opstanding en die lewe. Hy sê, hy is die lig van lewe. Hy het gesê, ek kom om vir julle lewe en lewe in oorvloed te gee. Johannes 3 vers 16, hy sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat die wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Ek sit en dink by myself, Here, wat is hierdie lewe? Hy sê, hy is die weg, die waarheid en die lewe. En as hy gekom het om vir my lewe en lewe in oorvloed te gee, wat is dit? Wat is lewe? Het jy al so daaraan gedink? Nou sit ek en ek berei voor, ek sit met hierdie woord, en ek dink by myself, maar wat is lewe? Fisies is dit ek haal asem. Ek staan op, ek kan beweeg, ek kan sien, ek kan praat, ek eet, ek drink, ek lewe. Maar as hy gesê het, Adam en Eva sou sterf, en hulle het nie gesterf nie, van wat se dood praat hy, en wat is lewe? Wat is lewe dan? Hoe lyk dit? As die Here sê, hy kom om vir my lewe en lewe in oorvloed te gee. Paulus skryf hier vir die Efese en hy sê vir hulle dat julle was dood deur dit wat julle gedoen het, maar Christus het julle lewendig gemaak. En terwyl hy sê hulle is dood, was hulle maar nie so dood soos wat hulle gedink het nie, want hulle het passies gehad net vir die verkeerde goed. Hulle het goed gedoen, en die verkeerde goed gedoen, so hulle was nog steeds lewendig, hulle was nie fisies dood nie. Die verlore seun kom by die huis, en die pa sê vir sy broer, bring dit, gaan maak dit, slag dit,
want my seun was dood, maar hy lewe nou. Ons weet, hy was nie fisies dood nie. So wat is hierdie dood en wat is die lewe? Die Here sê aan die gemeente van Sardes, wat ons verlede Sondag na geluister het, hy sê, jy het die reputasie, jy het die naam, dat jy lewe, maar die Here sê vir jou, en jy weet, as die Here sê, hy sê, dan kan jy luister. Amen? So die wêreld kan sê, jy lewe, dit lyk of jy lewe, jy kan die reputasie hê van lewe, jy kan selfs die naam hê van lewe, die Grieks vir lewe is Zoe. Jou naam kan Zoe wees, soos wat ons Jokkie is, en sy het 'n lewe, soos wat haar naam is. Jou naam kan Zoe wees, maar die Here, as hy vir jou sê, kyk jy die naam van lewe, maar jy's dood, dan moet jy weet, jy's dood. Ek sit en dink by myself, nou wat is lewe dan, Here? Hierdie lewe wat jy vir my wil gee, hoe lyk dit, wat is dit? En vir interessantheid dog ek toe, nou, maar ek gaan ook nou na Dr. Google toe, en ek wil net vir interessantheid sien, wat sê Google is lewe? Al wat ek vra is, what is life? Ek het daai vraag 10 keer op verskillende maniere probeer vra, en dit het nie een antwoord my gesatisfy nie. As jy vir Google moet vra, dan sê jy nou nog nie weet wat lewe is. Dit het nie vir my betekenis gehad, ek het nie verstaan wat probeer hulle eintlik sê nie. Weet jy hoekom? Want ek dink Google weet ook nie. Die wêreld weet ook nie. Hulle dink lewe sê, daarom het ons nog nie 'n definisie van wat ware lewe is nie. En ek sit daar op my bank, ek sê, Here, wel, dan is ek nou hier. Ek moet nie preek wat Gerrit se woorde is, ek preek maar die Here se woorde is, so kom klop nou aan by die Here en ek vra, wat is die definisie van lewe? As die Here sê, hy kom om vir my lewe en lewe in oorvloed te gee, ek wil dit hê, maar hoe lyk dit? Wat is lewe? Interessant dat die Hebreëse woord vir lewe skryf hulle altyd in die meervoudvorm. Wat vir die Jode beteken, it is a shared experience. Life is not meant to experience by yourself. It's a shared experience. Interessant. Lewe is om connected te wees aan die bron van lewe, want anders is jy dood. Wie is die bron van lewe? Jesus. Ek het gesê, ek is die opstanding en die lewe, ek is die brood van lewe. Ek het gekom om vir julle lewe te gee. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Lewe beteken, dis soos wat die Here net met my praat. Hierdie goed het ek nie uit 'n boek gekry nie, ek het dit nie van YouTube af gekry of wherever nie. Dis soos wat die Here dit net in my inkom plant het. Lewe is die gevoel van jy's nie alleen nie. Lewe is die gevoel van ek is geliefd. Ek is waardeer. Lewe is ek het 'n doel. Lewe is ek voel vervuld. Lewe is ek voel ek behoort. Ek het hoop. Ek is vry. Lewe is lig. Nie net lig soos die lig is aan nie. Lig, jy voel lig. Iemand wat nie geestelik lewe nie is swaar. Hulle voel die hele tyd hulle moet so loop. En die package is swaar. Lewe is blydskap en vreugde. Lewe is vrede. Lewe is vergenoegdheid. Maak nie saak deur wat se omstandighede gaan ek nie. Ek is vergenoeg. I'm content. Amen. Lewe is jy het 'n skoon gewete. Lewe is jy's vreesloos. En as jy sit vanmôre met vrees en angs in jou lewe, dan wil ek vir jou sê, jy is half dood. Want angs en vrees drein die lewe uit jou uit. Lewe is om te kan respons. Dan moet 'n respons wees. As jy by die dokter sit en hy vat daai hamertjie en hy slaan hier op die irriterende plek en die been maak so, dit beteken daar's 'n lewe, daar's 'n reaksie. En dis baie keer wat ek soek op 'n Sondag. Ek soek reaksie en ek kry nie altyd reaksie, dan dink ek, Here, lewe die mense. Lewe hulle nog. En ons sê, klap saam hande. Ek kan dit sê tot ek blou is, party weier volstrek, ek sal nie. Nommer 1 voel ek in die gesig gevat, want ek is die pastoor, jy het geen respek nie. Tweedens is God is in hierdie plek en hy sê,
Clap hands, all ye people. Dit is 'n saak tussen jou en die Here. Al wat ek sê is, as daar lewe is daar nooit, daar's 'n respons. Ek hoef nie te vra, sê amen nie, dit kom net. Halleluja, dit kom net. Dit is iets wat net is daar, dit is 'n respons op dit wat ek hoor, dit wat ek sing, dit wat ek sien. Die Here sê, ek voel hom, ek moet respons, ek kan nie net sit nie, ek kan nie net hier staan nie, ek moet beweeg, ek moet praat, ek moet iets doen. Dit is 'n teken van lewe. Die Here sê in sy woord dat die dode kan hom nie loof nie. Daarom het hy geen welbehae, sê die woord, en die onregverdiges wat dood van nie. Hulle kan hom nie loof nie, hulle kan hom prys. Mense gebruik goed in hierdie lewe. As twee tipes mense in hierdie lewe, daar's hulle wat bang is vir die dood, want hulle lewe is op die reg nie, of hulle is nie seker wat hierna gaan gebeur nie. En dan kry jy mense, dit lyk of hulle die dood soek. Hulle is waalhalsig, hulle doen verskriklike goed. Maar dit is, ek dink, 'n manier om te voel dat hulle lewe. Hulle sal die dood tart om te voel, I'm alive. So mense drink, mense rook, mense gebruik drugs, om die doodsgevoel beter te laat voel vir 'n oomblik. Maar die oomblik as ek dit doen, dan skei my brein lekker hormone af, en vir die oomblik voel ek, I'm on a high. Ek is in die hemel. Vir 'n oomblik voel dit amper vir daardie persoon asof hulle lewe. Hou net vir 'n rukkie, en dan voel jy maar weer dood. Die mense, hulle is waalhalsig, nou gaan hulle en hulle gaan spring af van 'n brug, hulle bungee jump. Tar die dood. Trust 'n rek om die bene, maar ons kan nie die Here vertrou nie. Spring daar af, net om vir 'n oomblik die adrenalien te voel en te voel, ek lewe. Ek sien daar wegstap. En die adrenalien gaan weer terug na normaal toe. Dan sit jy maar weer met daai package en daai seer en daai verwyte. Dit is ook goed om vir 'n oomblik net te voel, daar's lewe, daar's 'n bietjie joy, daar's 'n bietjie iets. Skydive. Ek sien 'n ou op YouTube, hy laat allerlei snaakse goed ontbyt. En dan ry hy die pyn uit 10 uit. Dan het hy nou 'n anti-venom wat hy homself weer kan inspuit goed, en ek dink, my Vader, mense doen die weerste goed. Dit is asof die Here vir my sê, my kind, hulle doen hierdie goed, want hulle is geestelik dood, en hulle smag na lewe. Hulle smag om vir 'n oomblik te voel wat ware lewe is. En ek sê nou nie vanmôre, moet nou nie gaan bungee jump nie, dis nie wat die pastoor sê. Moenie op Facebook gaan sê, ons pastoor sê bungee jump is van die hel af nie. Ek kan gaan bungee jump as jy wil, jy kan gaan skydive as jy wil, jy kan maan toe gaan vir al wat ek omgee. C.S. Lewis skryf dit so mooi, hy sê, weet jy wat is die verskil tussen 'n wêreldsling en 'n kind van die Here is? We can do exactly what they do and experience it in an excellence. Hy ook kan bungee jump, maar as hy nie Here in hom het nie, dit gaan net 'n oomblik. Maar jy kan bungee jump met die Here, en ek wil vir jou sê, C.S. Lewis sê, uit experience gaan jy dit 10 keer of 1000 keer meer geniet. Ek wonder baie keer iemand wat gaan haai, wat dink hulle? Ag, dis 'n mooi blommetjie. Ag, dis 'n mooi view. Maar wanneer ek gaan stap en ek haai, dan praat ek met die Here en ek sê, Here, kyk hoe mooi het jy hierdie gemaak. So ek verstaan as C.S. Lewis sê, ons kan lewe geniet, presies wat die wêreld doen. Maar wanneer ons dit doen saam met hom, dan geniet ons dit soveel meer. So wat is lewe? As jy's dit voel, jy's connected met die Here. Lewe is, jy voel nie alleen nie, jy kan tussen mense wees, as jy geestelik dood is, jy's tussen mense, maar jy voel alleen. Ek wil vir jou sê, kinders van die Here voel op
baie keer alleen. Maar as jy die lewe in jou het, dan gaan jy weet, jy is nooit alleen nie. Hy is by jou. Ons is baie keer bietjie weird. Ons is baie keer anders. Die Here het ons nie gemaak om in te blend nie. He made us to stand out. So jy gaan in crowds kom waar jy nie tuis voel nie. Jy gaan in crowds kom waar jy voel, ek voel 'n bietjie alleen vanaand. Dan kan jy vir jouself sê, ek het Jesus. Wanneer jy lewe het, sy lewe het jy 'n doel, jy het 'n purpose op aarde. Die wêreld leef sonder 'n doel, maar ek en jy het 'n doel. Ons voel vervuld. Satisfied. Jy voel jy behoort, jy voel jy het hoop om aan te gaan. Because he lives, I can face tomorrow. Maak nie saak wat vandag gebeur nie. Jy voel vry. It's amazing dat hulle kon Christen martelaars in tronke sit. En dan skryf hulle goed soos, ek is vry. Vry. Christus maak my vry. En net jy sit in die tronk met jou. Maar dit gaan nie oor die omstandighede nie, dit gaan oor my hart. In my hart leef ek. In my hart is ek vry. Ek voel lig. Ek voel nie swaar nie. Ek kan baie kere as ek vir mense bid en ons lei hulle na die Here toe, dan vra ek, hoe voel jy? Sê ek voel lig. Ek voel my skouers voel lig. Die bagasie is weg. Jy het blydskap, jy het vreugde. Vrede. Party van ons soek vrede, is al wat ons soek. Nou die wêreld gaan en dan gaan mediteer hulle gaan sit in donker kamertjies waar dit stil is, dat hulle vrede kan voel. Jy gaan nooit vrede voel nie. Jy gaan nou uitstap en dan ry die taxi voor jou in, dan is jou vrede weer daarmee heen. Jy moet by Jesus uitkom dat hy vir jou die lewe kan gee en jy gaan vrede hê. Dan kan jy gaan deur watter ook al jy wil gaan en jy sal vrede hê. Vergenoegdheid is iets wat ons het. Ons is nie content. We always want more. En as dit jy is, wil ek vir jou sê vanmôre, jy is dalk half dood. Want wanneer jy Jesus in sy lewe het, sal jy weet, al het jy niks, jy het alles. Skoon gewete, vreesloos. As ek in my eie lewe dink, hoeveel keer maak ons die deur vir vrees oop? En die oomblik as jy dit doen, dan vat dit jou gedagtes na die omstandighede toe en nie na die Here. En jy moet dit nou inhoefen. Nou elke keer as die duiwel kom met sy vrees, dan sê die Here is my anker. Die Here is my hoop. Hy is my vesting, die God op wie ek vertrou. Hy het my nie 'n gees gegee om te vrees. Ek lees stories van Christen martelare, mense wat doodgemaak word vir hulle geloof in die geskiedenis. En ek lees hoe hierdie mans en vroue op pad na die plek toe aider waar hulle gaan word, aider waar hulle kop afgekap word, waar hulle gekruisig word, waar hulle in olie gegooi word, waar hulle aan die brand gesteek word. Ek lees hoe hierdie mense sing op pad na die kruis. Ek lees hoe hierdie mense dans en huppel op pad na die brandstal. Ek lees hoe mense preek met vreugde, bekeer julle want die Here is op pad. Een vrou, hulle sou haar kruisig, en op pad na die kruis toe sing sy, en toe sy die kruis sien, toe hardloop sy na die kruis toe, en sy embrace die kruis, en sy druk dit so vas. Dankbaar dat sy kan sterf vir Jesus. En ek dink, Here, ek sien nie dit vandag nie. Ek is nie eers seker of ek heeltemal so gaan reageer nou. En die Here sê vir my, dis lewe. Jesus het kruis toe gegaan en sy sweet het bloeddruppels geword, sodat ek en jy na die kruis toe kan gaan en lewe. Die Here sê vir my, geestelike lewe, oorvloedige lewe, is om deur slegte goed te gaan, maar steeds hoop te hê, steeds vrede te hê, steeds te voel ek behoort, steeds te voel ek het 'n doel, steeds niks te vrees nie. Maar iemand wat geestelik dood is,
Dit is om deur goeie tye te gaan en deur goeie goed te beleef in jou lewe, maar steeds leeg, hartseer, swaarmoedig, doelloos, onvervuld aan die ander kant uit. As jy geestelik dood is, you can experience fun. Die wat uit die noorde uitkom, sal nou vir Goldreef City ken, en ek weet nie wie het al gehoor van Goldreef City, plek waar hulle rides het. Ek het dit gelaf, ek moes ten minste een keer 'n jaar daar uitkom. Die adrenalien wat net inskop, ek lag uit my maag uit, ek skree, want almal skree in elk geval, so jy skree al jou frustrasies en goed uit, maar ek beloof jy, as jy uitstap by Goldreef City, al wat jy het is naarheid en kopseer, en jou probleme is maar weer daar, maar wanneer jy na die kruis toe kom, dan maak dit nie saak wat in jou lewe gebeur nie, jy stap daar weg met joy. Ek wil dit hê. Ek wil daardie lewe hê. People seek for the fullness of life in this world, but find none because it is only found in Jesus Christ. In Exodus lees ons die eerste Pasga, sê die Here vir hulle dat hulle 'n lammetjie moet offer, die bloed vat en dit aan die deur, rosyne en die venster smeer. Vanmôre is my gebed dat die Here ons sal kom merk. Mark us, Lord, with the blood of the Lamb, so that when the death angel comes and see that I am marked, he will pass over. Stefanus, die eerste persoon wat doodgemaak word vir sy geloof, Handelinge 7, laaste gedeelte van 6-7. Terwyl hy voor die Joodse raad staan en hulle is besig om hom vrae te vra, kom hierdie boldness in hom op en hy begin vir hulle preek. Toe sê hy nou iets van Jesus en hulle raak kwaad vir hom. Maar hulle sê in die oomblik, toe verander sy gesig soos 'n engel. Ek jou vanmôre sê, 'n engel is nie bedroef nie. 'n Engel is nie hartseer nie. 'n Engel is nie moedeloos nie. 'n Engel voel nie hy wil opgee nie. Because he has seen the face of God. Hy lewe. Terwyl Stefanus weet dat wat nou gaan kom, is hulle gaan hom doodgooi met hulle gaan hom stene, word sy gesig soos die van 'n engel. En terwyl hy hulle hom begin gooi met die klippe, wat bid hy? Here, moenie hierdie sonde teen hulle hou nie. Dit wat Jesus ook gebid het aan die kruis. Vergewe hulle, Vader, wat hulle weet nie, wat hulle doen nie. Dis lewe! Mense kan my in die rug steek, maar om te kan sê, Here, vergewe hulle weet nie wat hulle doen nie. Dis lewe. Om te kan hoor by die dokter, ek het kanker, en te kan smile, dis lewe. Ek sê, Here, vanmôre, hierdie preek ek nie net vir jou nie, beloof dit. Ek kom staan vanmôre eerste voor die deur. En ek sê, Here, as dit lewe is, dan dink ek, kort ek 'n bietjie. Ek wil voor in die lyn vanmôre staan, Here, en sê, come and mark me with the blood of Jesus. Sodat wanneer die doodsengel kom, wat is die dief se plan? Hy kom om te steel, te slag en te vermoord, maar Jesus het gekom sodat ek lewe en lewe in oorvloed kan hê. Esegiel 18:32 sê ek het, Here sê ek het geen behaag in die dood van hom wat sterwe nie, spreek die Here. So bekeer julle dan en lewe. Spreuke 14:27 sê, the fear of the Lord is a fountain of life. Romeine 6:3-4 sê, weet julle dan nie dat deur die doop het julle saam met Christus gesterwe en opgestaan en julle lewe nie?
1 Korintiërs 15:22, soos ons almal in Adam sterf, so sal ons ook almal in Christus lewend gemaak word. Halleluja. Ek sluit af met Openbaring 21 vers 4, wat sê, hy sal elke traan afdroog, en daar sal geen dood meer wees. Dit moet ons opgewonde maak. In hierdie lewe gaan daar challenges wees. Ek garandeer vir jou. Ek beloof dit vir jou. Maar die Here het gesterf vir my sonde, I'm covered by the blood, so that I don't have to die. En hy is uit die dood uit opgewek, sodat ek en jy kan leef. Hy sê, ek is die opstanding en ek is die lewe. Ek het die mag oor lewe en dood. Dood, waar is jou angel? Doderyk, waar is jou oorwinning? Ek wonder of hier iemand is vanmôre wat saam met my kan sê, partykeer voel ek bietjie dood, Here. Maar vanmôre kom ek teen daai gees van doodheid in die naam van Jesus. And I want to say, Satan, the blood of Jesus is against you. En as jy dit nie kan sien nie, maak oop jou oë, because I'm covered with the blood of Jesus. You need to pass over. Move on. Alive, alive, alive forever. My Jesus is alive, alive forever. Alive, alive, alive forever. My Jesus is alive. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive. Robert Mark skryf 'n sang, revive us again. Revive us, revive us, revive us with your fire. Revive us, revive us, revive us with your fire. En dis my gebed vanmôre, dat die Here sal inbeweeg in hierdie plek, van sitplek tot sitplek, want dis net hy wat dit kan doen. Een touch, net een raak, man, God spreek net 'n woord. Hy kan ver wees, hy kan in die hemel sit, hy kan op sy troon sit en hy spreek 'n woord en hy sê, Here, lewe vir Michelle, lewe vir Kali, lewe vir Rian, lewe vir Omiaan, lewe vir Gretchen. En net so. Net so. En jy al 'n dooie persoon homself gesien, resusciteit? Ek weet nie. Ek dink nie dit kan gebeur nie. Jy kan die CPR op jouself toepas wanneer jy dood is, maar hierdie woord vanmôre, dit is God se CPR. Dit is God se resuscitation vanmôre. Wat kom om jou wakker te skop, om jou weer in die lewe in te skop. En my en jou gebed moet vanmôre wees, Here, doen wat nodig is. Ek sal nou maar lê en wag. Mag ek vanmôre, Here, nie 'n dooie uitstap nie, but alive in Christ Jesus. Eens op 'n tyd was ek dood deur my sonde, maar omdat hy leef, omdat hy gesterf het, omdat hy opgestaan het, kan ek vanmôre die lewe hê, lewe en lewe in oorvloed. Amen. Amen. Die band kan vir my vorentoe kom.
het my ouma altyd gesê, en ek het nooit baie keer verstaan nie. Sy het baie keer gesê, begin in die vlees. En as jy aanhou, dan sal jy eventually in die gees hê. Ek het dit nooit verstaan nie. Nooit sin gemaak vir my nie. Baie keer beteken dit ek moet 'n lied hoor en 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 hoor sing totdat dit in hierdie peanutbrein kan inkom. Ons praat baie keer van profetiese aksies. Ek voel dit nie nou nie. Pieter het dit 2 jaar gekyk van die muis, die cartoon. Dan sit die meisie op die haar en dan trek hy hom so, dit is wat nou die armslip beweeg. En as een sien wat die arme ou dwars deur die nag die plek skoongemaak het en hy lê daar, maar dit is tyd om op te staan. Hierdie meisie trek met alles wat hy het in hierdie hare. En dan begin hy, dan sien ek die hand gaan hier onder in en dan lig hy homself so op. Party van ons moet so 'n bietjie net kry daai been net in plek vanmôre. As die hand hier in die lig en dan sê jy net, Andy, hou net hier in die lig. Want ek voel nie vanmôre lus om hierdie hand in die lig te sit nie. Dis hoekom ons hier is. We are the body. Amen? Amen. Kom ons staan saam. Get up, get up, get up. Get up out of that way. Get up, get up, get up. Get up out of that way. Get up, get up, get up. Get up out of that way. Get up, get up, get up. Get up out of that way. Ons gaan dit sing together. Get up, get up, get up. Get up out of that way. Get up, get up, get up. Get up out of that way. Get up, get up, get up. Get up out of that way. Get up, get up, get up. Get up out of that way. Get up, get up, get up. Get up out of that way. Get up, get up, get up. Get up out of that way. Going into the night. Wanting a place to hide this weary soul. It's back home. I tried with all my might. I just can't win the fight. I'm slowly drifting. The vagabond. And just when I ran, I rolled. I met a man I didn't know. And he told me that I was not He picked me up, he turned me around, he placed my feet on the solid ground. I thank the Master, I thank the Savior, because he healed my heart, he changed my name, forever free, I'm not the same. I thank the Master, I thank the Savior, I thank God. Check this out. And all that I the approaches that you leave my doubts are burning. Like ashes in the wind. So long to my brain. So long to my old way. Burden and bitterness, you can just keep it moving. Know you well. You'll be welcome here. From now till I walk the streets of home, I sing aloud, you save my soul. This wayward son has found his way back home. He picked me up, he turned me around, he placed my feet on solid ground. I thank the Master, I thank the Savior, because he healed my heart, he changed my name. Forever free, I'm not the same. I thank the Master, I thank the Savior, I thank God. Hell lost another one, because I'm alive. I'm free, I'm delivered, I'm filled with hope and purpose. I'm alive and well with
Sodat ek kan vry wees, sodat ek kan lewe. En die brood is sy liggaam wat vir ons gebreek is, vermorsel is. Sodat ons genesing kan ontvang. As jy vanmôre genesing het, innerlike genesing nodig het, fisiese genesing, it's in the blood of the Lamb. So, hoe ons het gewoonlik maar doen vir die wat niet is ons beweeg so teen die gordyn af. Die wat voor is, julle is klaar hier, so ja, die res, ons beweeg so teen die gordyn af, net vir die verkeer, en dan gaan ons in die middel weer terug na ons bank toe. So, ek wil jou uitnooi, kom kry nagmaal, beweeg saam met jou gesin, jou familie, of saam wie is, as iemand alleen is, trek hulle nader, sê net dankie daar vir Jesus, vir die nagmaal, vir die lewe wat hy kom gee, sodat ek en jy vanmôre kan lewe. En mag die Here jou seën in hierdie oomblik dat ons sy dood herdenk.